Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 3, Die Here is Koning. Ons geheertekstvers vir hierdie week vind ons in Psalm 93 vers 1, dit lees soos volg. Die Here is Koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed, hy het hom met sterkte gegord, ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Ek lees weer, Psalm 93 vers 1. Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed, hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Kom ons bid. Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg wat ons u woord kan open en kan leer. Heer, seën ons asseblief, soos u ons elke dag seën, ook in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dinsdag 16 Januarie. God is die regter. Die les vra ons om kyk na Psalm 75. Hy het net 11 verse, so kom ons lees hom. Vir die musiekleier op die wysie van Moenie verwoes nie. 'n Psalm van Asaf, 'n lied. Ons loof U, o God, ons loof en naby is U naam. Hulle vertel U wonders. As ek die regte tydstip aangryp, oordeel ek regverdig. Al wankel die aarde en al sy bewoners, ek het sy pilare vasgestel. Ek sê tot die onsinniges, wees nie onsinnig nie. En tot die goddelose, verhef die horing nie. Verhef julle horing nie daarbo en spreek nie met die trots uitgerekte nek nie. Want nie van die opgang of van die ondergang, ook nie van die woestyn, van berghoogtes nie, maar God is regter. Hy verneder die een en verhef die ander, want in die hand van die Here is 'n beker, en die wyn skuim, dit is oorvloedig gemeng, en hy skink daaruit, ja, die afsaksel daarvan, moet al die goddelose van die aarde opslurp, uitdrink, maar ek sal vir ewig verkondig. Ek wil psalm sing tot eer van die God van Jakob, en ek sal al die horings van die goddelose mense stikken breek. Die horings van die regverdiges sal verhef word. Ons het gister gesien, soos wat hierdie week se les ook sê, dat die Here is koning. As koning is die Here ook natuurlik wetgewer. Psalm 99 vers 7 lees ons, in die wolkolom het hy met hulle gespreek. Hulle het sy getuienisse onderhou en die insettinge wat hy hulle gegee het. As koning en wetgewer is hy ook regter. Psalm 98 vers 9. Voor die aangesig van die Here, want hy kom om die aarde te oordeel, hy sal die wêreld rig in geregtigheid en die volke met reg. Maar ons het gister ook gesien dat die goddelose wil voorkom dat hulle wegkom met hulle goddeloosheid, dat die tyd van hulle oordeel uitgestel word. Maar ons weet ook waar het dan sê dat al die aardbewoners wel geoordeel gaan word. Soos ons nou gelees het in Psalm 75 vers 8 tot vers 10. Maar God is regter, hy verneder die een en verhef die ander, want in die hand van die Here is 'n beker en die wyn skuim, dit is oorvloedig gemeng en hy skink daaruit. Ja, die afsaksel daarvan moet al die goddelose van die aarde opslurp, uitdrink, maar ek sal vir ewig verkondig. Ek wil psalm sing tot eer van die God van Jakob. Hierdie beeldspraak van die beker met die wyn verteenwoordig die toorn van die grimmigheid van God. Wat ons van ook lees in Jeremia 25 vers 15 wat sê, want so het die Here, die God van Israel, van my gesê, neem hierdie beker van die wyn van grimmigheid uit my hand en gee dit om te drink aan al die nasies na wie ek jou stuur. Ons lees ook van hierdie beker in Openbaring 14 vers 10. Sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren, en hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. Dan praat het ook van die horings van die goddelose wat verbreek gaan word en 'n einde aan hulle mags en heerskappy gaan bring. En dan lees ons ook van die horings van die regverdiges wat verhef gaan word, soos het ons nou gelees het in vers 11 van Psalm 75 wat sê, en ek sal al die horings van die goddelose mense stikken breek,
die horings van die regverdige sal verhef word. Maar dit gaan gebeur op die rechte tyd, op Godse tyd. Soos ons gelees het in vers 3 wat sê, as ek die rechte tydstip aangryp, oordeel ek regverdig. Maar dit sal wees met die volleinding van die wêreld. Ons lees daar van 1 Korintiërs 15 vers 23 tot 26, soos ons gister ook gelees het. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk van God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vijande onder sy voete gestel het. Die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. Iets seker al gehoor van die benaming, die ondersoekende oordeel. Nou die woorde ondersoekende oordeel kom nie in die Bybel voor nie. Net soos wat die woorde drie enige God nie in die Bybel voorkom nie. Maar die beskrywing van die drie enige God vind ons wel in die Bybel. Net so vind ons die beskrywing van ondersoekende oordeel in die Bybel. Psalm 14 vers 2 byvoorbeeld sê, die Heer het uit die hemel neergesien op die mensekinders, om te sien of daar iemand verstandig is wat na God vra. Hierso is 'n ondersoek. En natuurlik die oordeel wat oor die wêreld gegaan het in Genesis 6, toe die toenmalige wêreld vernietig is deur water. Ons lees in Genesis 6 vers 5, waar die goddelose mense daar 'n ondersoekende oordeel in hulle harte gebeur het. Toe die Here sien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was en al die versinsels wat hy in sy hart bedink het altyd weer net sleg was. Maar hierdie ondersoekende oordeel het ook gebeur met die kinders van God, wat ons lees in vers 8, maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. God gaan sy volk uitred. Ons lees in Psalm 97 vers 10, O liefhebbers van die Here, haat die kwaad. Hy bewaar die siele van sy gunsgenote. Hy red hulle uit die hand van die goddelose. Die Here gaan ons ook die oorwinning gee, Psalm 149 vers 4, want die Here het 'n welbehae in sy volk, hy versier die ootmoediges met heil. En die goddelose, hulle gaan vernietig word, vir ewig vernietig word. Psalm 97 vers 3, 'n vuur gaan voor sy aangesig uit en steek sy teenstanders rondom aan die brand. En daar gaan geen mensgemaakte wapen wees, wat teen die hemelregter gebruik gaan kan word nie. Psalm 76 vers 4 tot 7, Daar het hy die blitspyle van die boog verbreek, skild en swaard en oorlog, Sela. Glansryk is u, heerlik van die roofberge af. Geplunder is die sterkes van hart. Hulle het hul slaap geslymer, en geen een van die dapper manne het hulle hande gevind nie. Deur u dreiging, o God van Jakob, het strydwa en perd saam bedwelmd geraak. Ons God wil nie hê dat enigiemand moet verlore gaan nie. Ons koning, ons God, ons regter, is 'n vergewensgesinde God. Psalm 135 vers 14 lees, want die Here sal aan sy volk reg doen en medelee hê met sy knegte. Maar, ons moet onthou, ons gaan nog altyd die gevolge van ons sondes dra. Psalm 99 vers 8 sê, O Here, ons God, U het hulle verhoor, U was vir hulle 'n vergewende God, en een wat wraak oefen oor hulle dade. Ons lees ook in Psalm 50 vers 4, Hy roep na die hemel daarbo, na die aarde, om sy volk te oordeel. God mag ons vergewe, maar mag ons onthou dat ons die gevolge van ons dade steeds sal dra. Die oordeel begin by God se volk. 1 Petrus 4 vers 17 sê, Want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God, en as dit eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam was? Broers en susters, vriende, dit het tyd geword dat ons soos die psalmdigter na die lewende God moet uitroep, soos wat hy uitgeroep word in Psalm 139 vers 23 en 24. Deurgrond my o God en ken my hart, toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my op die ewige weg. Ja, vriend, vriendin,
Ons het nie nodig om bang te wees vir die oordeel nie. Vir ons is het een goeie tyding. Ons kan ook jubel en juig, soos Psalm 98 vers 4 tot 9 wat sê, juig voor die Here o ganse aarde, breek uit in Psalm sing. Psalm sing tot eer van die Here met siter, met die siter en die stem van gesang, met trompette en basuin geklank, juig voor die aangesig van die koning, die Here. Laat die see bruis en sy volheid, die wereld en die wat daarin woon, laat die riviere in die hande klap, die berge te same jubel voor die aangesig van die Here. Want hy kom om die aarde te oordeel, hy sal die wereld rig in geregtigheid en die volke met reg. Ons het nie nodig om bang te wees vir die oordeel wat kom nie. Want ons weet, ons koning, ons regter, ons wetgewer, is ook ons verlosser. En hy het aarde toe gekom en die prys van ons sondes kom betaal. Opgestaan uit die dood oorwin, opgevaar, en hy tree nou vir ons in. En ons is onder die skaduwee van sy beskerming. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie groot eer en voorreg, dat ons kan weet, ons is bedek met die bloed van Jesus, en dat die oordeel vir ons goeie tyding is. Here, ons loof en ons prys, U grote naam, U groot liefde wat uitgedruk is, in Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Here, help ons om getrou te bly, tot die einde toe, in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ons ingeskakel vir vandagse les, tot volgende keer, Godsryke seën.